Lot 22 en 2,5 jaar oue bul ideaal vir verse. In vanjaar se veilingsgroep is daar 15 bulle met 'n kalwingsgemaakindeks van 108 of hoër. Lot 22 is 'n manlike bul, mooi verdonkering met 'n mooi skof en 'n toplyn en 'n fynere beenstruktuur. Sy maarie is hier gekalf in Februarie en Maart met 'n 3 uit 4 goedekeur en 'n ouma 3 uit 9 goedekeur.